Is jou pad nou vol hobbels? Vanoggend wens ek iemand geluk met sy verjaarsdag en sy antwoord bly my nogal by. Hy sê die pad het hier en daar 'n hobbel, maar ons sal dit oorkom al moet ons daaroor kruip. Nou dis nie groot woorde nie, maar dis eerlike lewensgevormde wysheid van iemand wat nog altyd opgestaan en aangegaan het. En ons dink dikwels 'n gladde pad is 'n teken van 'n goeie lewe. Maar hobbels is nie 'n teken dat iets verkeerd in ons lewe is nie. Dis deel van elke pad in ons lewe. Elke pad wat ergens heen lei, het ergens 'n hobbel. En dikwels is die hobbels daar letterlik dat ons met ons motors 'n bietjie stadiger moet ry en figuurlik dan dat ons in ons lewens 'n bietjie stadiger moet leef. Southwick en Charney het hulle navorsing gedoen oor veerkragtigheid en toe kom hulle agter dat 'n brein wat herhaaldelik teenspoed trotseer, is elke slag sterker en ontwikkel elke slag anders. Dit vorm neurale bane wat kalmte, hoop en aanpassing meer bring na vore. En dis nie ten spyte van die hobbels nie, dis juis deur hierdie hobbels wat in die lewe gebeur. Is asof God ons breine so gemaak het dat elke hobbel wat ons oorkom, al is dit kruipend, ons sterker maak vir die volgende deel van die reis. So ons kruip nie in swakheid nie, ons kruip juis in ons pad na groter vertroue en krag. Die Bybel bevestig hierdie waarheid op 'n ander manier ook om te sê in Jesaja 40 vers 31 as hy sê: "Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie." Nuwe krag kom nie voor die hobbel nie. Dit kom juis wanneer ons God vertrou terwyl ons oor die hobbel kruip. Miskien is jou pad nou vol hobbels. Miskien voel dit of jy eerder kruip as wat jy loop. Maar onthou, elke hobbel wat jy met vertroue oorkom, is jou pad. En hy wat jou geskep het, loop elke tree saam met jou. Leef geïnspireerd.